Goeiedag liewe vriende. Ons is besig met 'n reeks oor God se liefde, waarin ons vir 'n paar weke bietjie in diepte stil staan by wat die Bybel, as die woord van God, met ander woorde as sy perfekte selfopenbaring vir ons leer oor die aard van God se liefde en dan ook hoe daardie liefde tot uiting kom in ons werklikheid. Veral is dit vir ons belangrik om oor hierdie spesifieke inhoud te praat, as ons saam met 1 Johannes 4 vers 8 sê dat God liefde is. Ons verstand van ons God word op 'n oomblik bepaal en ingekleer beïnvloed deur ons verstaan van liefde as gevolg daarvan. En daarom wil ons eerder met hierdie reeks 'n Bybelse definisie kry vir wat hierdie liefde waarvan ons praat as ons sê God is liefde is in plaas van dat ons toelaat dat die kultuur wat vandag eintlik maar so in alles ingedrenk het vir ons dan nou liefde op 'n definieer en dan ook daardeur ons preentjie van God skeef trek. So in tema 1 van die reeks het ons die vraag gevra: het God alle mense onvoorwaardelik lief? En ons het baie duidelik mekaar gesê dat ons nie God se liefde so eendimensioneel mag of kan definieer nie. God se heiligheid en God se geregtigheid het baie duidelike perke en voorwaardes aan sekere uitdrukkings van God se liefde gestel. Wanneer dit kom by veral sy handeling met die mensdom. Maar wanneer by sy kinders kom het ons ook gehoor hoe dat God te veel omgee vir sy kinders om hulle bloot onvoorwaardelik lief te hê. In die sin dat hy 'n uh, blinde oog sal draai en aan hulle gedrag soms net goedsmoets sal goedkeur onder die dekmantel dan van sy liefde. Terwyl hy weet baie forme van gedrag en dinge wat in ons lewens insypel ons op die ount gaan verongelukkig. Onvoorwaardelike liefde is daarom wat jy van 'n god kan verwag wat ver af is, wat koud is, wat passief is en wat nie omgee nie. Om die die behoefte te hê aan 'n god wat jou onvoorwaardelik liefhet is eintlik om 'n god te wil hê wat jy net van jou rug af kan hou. En jou 'n god wat jou sal toelaat om um, om eerder met jouself besig te wees as om met hom besig te wees. In tema 2 het ons die vraag gevra wat beteken dit as ons sê God is liefde. Dit was 'n bietjie meer ingewikkelde maar baie interessante bespreking oor die aard van God se wese en God se karakter. Ons het stilgestaan by die doktrine van goddelike eenvoud. En dit beteken bloot dat God nie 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 parte het nie. Dat al sy eienskappe, al sy mag en sy persoonlikheid perfek met mekaar geintegreer is. En nie nie net met mekaar perfek geintegreer is nie, maar dat dit ook perfek is in in kwaliteit, in gehalte. Dat dit die die norm is wat wat alles wat daar uit voortvloei uh die standaard daarvoor stel. Deuteronomy 6:4 is die kerntek van van die Joodse geloof nog al die jare gewees en dit bevestig hierdie doktrine van goddelike eenheid. Luister Israel, die Here onsse God is 'n enige Here, dis nou die ou Afrikaanse vertaling. Met ander woorde God is 'n een perfekte eenheid, 'n een enige Here. Alhoewel ons sê God is 'n een drie eenheid en het hierdie eienskappe en het soveel mag in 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 alles. 'n perfekte eenheid. Ons het 'n enige Here. En ons moet om hierdie rede versigtig wees wanneer ons oor een van God se eienskappe wil praat soos byvoorbeeld sy liefde om dit nie in isolasie te doen van sy ander eienskappe soos sy heiligheid of sy geregtigheid en dit dan so op hulle eie te probeer definieer nie of om een van sy eienskappe te vat en dit heeltemal te verabsoluteer bo die res wat ons dan maak is ons maak van God minder as wat hy is ons maak van hom 'n afgod Arsii sproek in sy boek God's love say that we cannot take out plates and help ourselves to only those attributes of God we find tasteful and pass by those attributes we find unbelittable in practice this is done every day it is the basis of idolatry we first deconstruct God by stripping him of some of his attributes and then refashion him into a different god more to our liking an idol is a false god that serves as a substitute for the real god ons het hierna dories lot so om gekom dat God is liefde beteken nie dat God is gelyk aan liefde nie en daarom geld die die, die teenoorgestelde van die som liefde is gelyk aan God ook nie. Liefde kan nooit op dieselfde vlak as God staan en as 'n uitruilbare term vir hom gebruik word nie. God is die bron, God is die oorsprong van liefde en daarom definieer hy liefde, nie ek of jy vanuit ons ervaringswêreld nie en is hy altyd die hoogste standaard van liefde. Die groot uitdaging wat aan ons gestel word het ons in beide van hierdie twee eerste temas uitgelig is dat God hierdie Bybels gedefinieerde liefde ook van ons verwag. Jesus sê in Johannes 15 vers 9: Soos die Vader my liefhet, het ek julle ook lief. En dan net so rukkie van te vooraan maar nog steeds in dieselfde gesprek, die hele Johannes 13 tot 17 is die gesprek wat Jesus met sy disippels gehad het in sy laaste aand voor sy kruisiging. Net in Johannes 13 vers 34 sê hy Soos ek julle liefhet, so moet julle mekaar ook liefhet. In ander woorde, dieselfde liefde wat Jesus vir sy eerste volgelinge gehad het. Is die liefde wat die Vader vir hom het. En hy het dit ook van hulle verwag dat hulle dit teenoor mekaar sal hê. Maar dit was nie net die liefde wat hy van hulle verwag het nie. Hy verwag dit ook van ons want hierdie eens en daarieselfte gesprek net die heel laaste hoofstuk uh, van daardie gesprek Johannes 17 vers 20 sê Jesus in sy groot gebed wat hy eers oor oor om um, oor sy verhouding met die Vader gebid het en toe met sy verhouding met sy volgelinge gebid het sê hy ek bid egter nie net vir hulle nie maar ook vir die wat deur hulle woorde tot myn geloof sou kom want wie praat Jesus hierso hy praat ook van ons in 2022 en kyk vers 23 Uh, praat nog steeds oor ons en sê sodat die wêreld kan weet dat U my gestuur het en hulle liefhet soos U my liefhet. Dieselfde liefde wat God vir die disippels en vir sy eerste eeu se volgelinge gehad het, is wat Jesus en wat Jesus gedemonstreer het dat hulle dit moet naboeg, het hy ook van vir ons en verwag hy dat ons ook die voorbeeld wat hy gestel het van Jesus liefde sal naboeg. En dit is hierdie liefde, die soort liefde wat die Vader vir die seun het en die seun vir die Vader het, wat God dan op die ou en van ons verwag. As ons vinnig kan teruggaan na die teks wat ons verlede week na gekyk het, 1 Johannes 4. Ehm um, ons het vers 7 tot 11 gelees. Ek lees julle net van vers 9 af. Hierin is God se liefde vir ons geopenbaar. Sy enigste seun het hy na die wêreld toe gestuur sodat ons deur hom die lewe kan hê. Werklike liefde is dit, nie die liefde wat ons vir hom het nie, vir God het hy waar die liefde wat hy aan ons bewys het deur sy seun te stuur as versoening vir ons sondes. Geliefdes, as dit is hoe God sy liefde aan ons bewys het, behoort ons mekaar ook lief te hê. Nou jy kom agter, hy wat die Heilige Gees by monde van Johannes ons gesê het, hoe belangrik dit, dit is dat ons vandag 'n prentjie skets oor hoe hierdie en hier is nou weer 'n groot woord intertrinitariese liefde lyk. Like. Die liefde inter tussen trinitaris die drie persone van God. Ons staan veral na aanleiding van Johannes 15 vers 9, soos die Vader my liefhet, het ek julle ook lief in Jesus se gevolglike opdrag aan ons in Johannes 13 vers 34, soos ek julle liefhet, moet julle mekaar ook lief hê. Vandag stil by wat in die gereformeerde teologie bekend staan as die ewige liefde van God. Ons gaan dit koppel aan hy groot woord van nou-nou intertrinitaris liefde, maar dit is waaroor ons dan nou vandag praat met hierdie twee verse in gedagte. Die van julle wat die vorige reeks Man of Messias gekyk het, sou onthou dat ons 'n bietjie gepraat het oor wat bekend staan as die verbond van verlossing wat deur die Heilige Drie-eenheid ooreengekom is terug in die ewige verlede nog voordat enige iets of enige mens geskape is. En mens kan nie verbond so opsom. Dit is die verbond waarin die Vader 'n verlossingsplan daar gestel het vir sy skepping, die Seun daartoe ingestem het om mens te word en daardie verlossingsplan uit te voer en die Heilige Gees daartoe ingestem het om die verlossingswerk van die seun danou verder toe te pas. Johannes 3:16 vertel vir ons die rede van hierdie ewige verlossingsplan. Want God het die wêreld so liefgehad dat hy sy enigste seun gegee en het. En dit is dus van uit God se ewige liefde wat die plan van verlossing van die wêreld gebore is nog voor daai eerste wêreld was, nog voor hy 'n skepping was, toe daar nog net God was nou ons sal wel 'n groot fout maak soos wat ons self baie het te mensies maar gewoonlik maak om te dink dat die eksklusiewe of selfs primêre objek van God se liefde die wêreld is of die mens wie Gode dan nou goed vind om te verlos. En dit is verseker waar dat die Vader ons liefhet en as gevolg van daardie liefde het hy vir ons Christus gestuur. Die Bybel is is baie duidelik daaroor. Maar die primêre objek van die Vader se liefde is die seun es Jesus. En dit is iets wat baie keer agterwee bly wanneer ons die Bybel bestudeer en veral wanneer ons die Nuwe Testament bestudeer. Dit is mos van grootste belang om te weet hoe dit kom van die liefde wat God vir my het. Maar die eerste liefde van die Vader is egter die liefde vir die Seun. En alhoewel dit absoluut waar is dat die Vader ons liefhet, het hy ons lief en hier is verskriklik belangrik vir ons gesprek verder. Hy het ons lief in die Seun. In die Seun as gevolg van die Seun Die eintlike werk van God se verlossing is om die verlostes in te sluit in die Seun. En die Vader beskou die verlostes dan as dat hulle behoort aan die Seun. En dit is as gevolg hiervan dat die Vader verlostes liefhet. God se verlossende liefde kan nooit apart staan van die Seun nie. Dit is 'n eksklusiewe liefde. En daarom is daar soos wat Jesus gesê het, geen ander weg na die Vader as deur die Seun nie. Op geen ander manier geld God se verlossingsliefde as deur ingesluit te word in die seun en dan ook deur die Vader liefgehê kan word nie. Die Nuwe Testament gebruik die beeld dat elkeen wat deur die seun verlos word as ware sy boeties en sy sissies word wat deur die Vader aangeneem word en deelgemaak word van die goddelike familie. Deur Jesus se verlossingswerk word ons aangenome kinders van God waar ons eers kinders van toren was, in Engels children of wrath, so syfesiers 2:3 dit wil sê. Nou die heel mooiste illustrasie van hierdie hele beginsel vind ons in die Ou Testament verhaal van Mephiboset in 2 Samuel 9. Nou ons ken die storie van Dawid en Jonatan, baie bekende vriendskap. Ehm um, Jonatan die seun van Saul, die twee ontwikkel 'n hegte band. Hulle word boesemvriende. En die liefde tussen Dawid en Jonatan is so groot dat Jonatan bereid was om sy geboortereg tot die troon van Israel op te gee sodat Dawid wat op en deur die profeet Samuel deur die opdrag van God aangewys is as die volgende koning dat hy dit kon word. Nou toe Jonatan se pa, koning Saul, vir Dawid wou doodmaak, waarsky Jonatan vir um, Dawid en hy help hom om te ontsnap en dan lees ons van daai noodlottige oorlog waar Saul en Jonatan aan hulle lewe gebring is in die boodskap van hulle doodkom dan weer op hy uiteindelik by Dawid uit en hy skree uit hoe het die helde geval in groot hartseer. En Dawid se generaals was daarna so vasberade om sy aanspraak op die troon te verdedig dat hulle uitgegaan het en omtrent al sy oorblywende familie doodgemaak het sodat hulle kon voorkom dat enige iemand dalk Dawid se koningskap disputeer. Nou Jonathan het egter 'n seun gehad en die seun se naam was Mephiboset wat op 5 jarige ouderdom en al twee se bene verlam is toe die vrou wat hom versorg het met hom geval het in 'n leefvlug na afloop van die die inligting wat hulle gekry het oor Saul en Jonathan se dood. Dawid het egter 'n ruk later gevra of daar enigiets van Saul se huishouding oor was. En sy amptenare het uitgegaan die land gesoek en hulle het op die ount op Mifibos uitgekom en hulle bring hom na Dawid toe en hy het natuurlik vir sy lewe gevrees uitgedoog Dawid wou hom na dood maak. Maar wat doen Dawid? Hy stel hom gerus en hy beveel dat al sy oupa se grond aan hom oorhandig word en hy stel mense aan om sy lande vir hom te bewerk en sy dienaars te wees. En hy nooi hom om van nou af elke dag aan die koning se tafel toe kom eet. Hy maak hom as ware deel van die koninklike huishouding en verhef hom tot adellike status. Hoekom doen Dawid dit? Nie omdat hy enige tipe liefde vir Mefiboset gehad het nie. Ek meen hy het hom tot op daai storie eers geken. He. Maar hy het Mephiboset geëer en hy het hom gespaar en hy het hom geseën. Hoekom? As gevolg van sy liefde vir Jonatan. Omdat Dawid vir Jonatan liefgehad het, het hy as het ware vir Mephiboset aangeneem as deel van sy familie. En omdat Jonatan vir Mephiboset lief is, sou Dawid ook vir hom lief wees. Vriende, dit is hoekom die Vader ons wat in Christus is, ook liefhet. As gevolg van sy liefde vir die seun, ons is die geliefdes van die Vader omdat die seun die geliefde van die Vader is. Hy het ons om Jesus ontwil in die koninklike familie ingebring en saam met Jesus mede-erfgename gemaak van die nuwe hemel en die nuwe aarde. Omdat die Vader die seun liefhet, gee hy ons as geskenke aan die seun. En die kernimlikasie van wat ons tot hier toe gehoor het, Oor die ewige liefde van God en hoe dit uiteindelik uitwerk in ons werklikheid en is dat God in sy wese soos ons verlede week gehoor het liefde is. Want nog voor daar enigiets of enigiets anders as God was, was daar al intertrinitariese liefde. En alles wat tot stand gekom het, het tot stand gekom vanuit daardie liefde. Die Icarus en sy boek The Difficult Doctrine of the Love of God sê What we have then is a picture of a God whose love, even in eternity past, even before the creation of anything, is other oriented. But here there is more. In eternity past the Father loved the Son and the Son loved the Father. There has always been an other orientation to the love of God. All the manifestations of the love of God emerge out of this deeper, more fundamental reality. Love is bound up in the very nature of God. God is love. And unsating by verlede week se tema God is liefde omdat daarvan die ewige verlede liefde tussen die Vader en die Seun en die Heilige Gees is. En die Vader het ons lief wat deur die, die Seun verlos is as gevolg van sy ewige liefde vir die Seun. Glad nie omdat ons so oulik is nie, glad nie omdat ons dit verdien nie, maar omdat ons in Christus is in die geliefde van die Vader en daarom word ons ook dan die geliefdes van die Vader. So ons verstaan nou 'n bietjie meer oor die betekenis en die uitwerking van die ewige liefde van God. Soos Jesus dit verduidelik het in Johannes 15 vers 9, die agste deelte van die versie, soos die Vader my liefhet, het ek julle ook lief en dit het natuurlik ook sterk parallelle met ons teks van verlede week in Johannes 4. Maar ons sou dom wees in terme van ons gesprek vandag om nie net kortliks iets te sê oor die res van vers 9 en van vers 10 van Johannes 15 nie. Daar staan Julle moet in my liefde bly sê Jesus. As julle my opdragte uitvoer, sal julle in my liefde bly, net soos ek die opdragte van my Vader uitvoer en in sy liefde bly. Nou by 2 gedeeltes in die storie van Jesus se bediening, ehm um, tydens tydens uh, Jesus se bediening, hoor ons hoe dat die Vader hoorbaar vanuit die hemel sê: "Hier is my geliefde seun. Oor hom verheug ek my." Partykeers 'n bietjie anders, luister na hom, maar dit kom daarop neer. Oor hom verheug ek my. En dit is die eerste keer aan die heel begin van Jesus se bediening, toe Johannes die Doper hom gedoop het en die Heilige Gees soos 'n duif op Jesus neergedaal het en die Vader het gesê en die tweede keer was heel aan die einde van die Jesus se bediening met sy verheerliking op die berg, toe Moses en Elia daarby hom verskyn het, Johannes, Jakobus en Petrus daar was en Petrus toe hulle wou bou om hulle daar te hou, Jesus is 'n voorkoms wat heeltemal verander het, en die Vader toe nou ook weer hierdie woorde uitgespreek het. In die man of Messias reeks, die vorige een het dus die onderskeid gemaak tussen Jesus se lewensdoel en Jesus se sterwensdoel. Sy lewensdoel was om dit te doen wat die eerste Adam nie kon regkry nie en in daardie opsigte dan te kom herstel. En dit was om God se wil soos weergegee in sy wet in perfekte gehoorsaamheid uit te voer. Met ander woorde, 'n sondelose lewe te leef. Dit was Jesus se lewensdoel gewees. En slegs as gevolg daarvan dat Jesus dit kon doen kon hy sy sterwensdoel uitvoer. En die sterwensdoel van Jesus was om 'n perfekte, sondelose plaasvervangende offer te wees vir ons sondes. En Jesus sê vir ons in Johannes 15 dat dit as gevolg van sy perfekte gehoorsaamheid aan die Vader is dat hy in die Vader se liefde bly. En dat die feit dat hy aan die Vader gehoorsaam is, die teken of bewys is van sy liefde vir die Vader. Gehoorsaamheid is die bewys van sy liefde en so verklaar Jesus in Johannes 14:31. Maar die wêreld moet weet dat ek die Vader liefhet en daarom doen wat die Vader my beveel het. Carson, ehm, um, wies aanhalings ons nou-nou gelees het, het ons gehelp weer ons daarop te wys dat die ewige liefde tussen die Vader en die Seun die liefde is waaruit alle ander manifestasies van liefde in ons werklikheid voortvloei. En daarom sê Jesus dan in Johannes 14:15 in hou hierdie kondisie aan ons voor. As jy hulle my liefhet, sal jy my opdragte uitvoer. Weerens, die bewys van ons liefde vir Jesus is ons gehoorsaamheid aan hom. Die feit dat die seun die Vader se so wil uitvoer is die teken dat die seun die Vader liefhet. En weerens baie belangrik, dit is nie in die eerste plek 'n sentimentele liefde nie. 'n Liefde hier binne, 'n liefde wat van 'n gevoel afhanklik is nie. Dis 'n daadwerklike liefde. 'n gevoel is nie die bewys van liefde nie. Dade is. My vrou gaan my nie glo as ek vir haar sê dat ek haar liefhet as sy dit nooit in my optrede kan sien nie. En die Stanley Amerikaanse pastoor het altyd gesê, "If you want to know what someone mean by what they say, watch what they do." As iemand vir jou sê "ek lief jou", kyk na hulle optrede want hulle optrede sal bevestig of nie bevestig wat hulle vir jou gesê het nie. Liefde is in die eerste plek nie 'n sentimentele liefde nie. Dit is 'n daadwerklike Liefde. En net so draai Jesus dit ook aan ons op om sy wil te doen, gehoorsaam te wees aan sy woord sodat ons in sy liefde kan bly. Maar nie net dit nie. Gehoorsaamheid aan hom sal ook vir hom en die wêreld 'n teken wees van ons liefde vir hom. En Jesus hou dit aan ons voor. Die ewige liefde wat daar tussen die Vader en die Seun is, is die bloudruk vir die liefde wat daar tussen die seun is en die wat hy verlos het. Ons wat verlos is wat in Christus ook die objekte van die Vader se liefde geword het. Bly in die liefde van Christus en dus bly ons ook in die liefde van die Vader deur aan Jesus se woord gehoorsaam te wees. Daadwerklik, nie bloot net sentimenteel nie. Maar hoe kan ons dit nou verder duidelik maak? 1 Johannes 4 vers 7 tot 8 sê elkeen wat liefhet, is 'n kind van God en ken God. Wie nie liefhê liefhet nie, het geen kennis van God nie maar van watter liefde praat Johannes hiesoe? Weerens die konkreete liefde wat Jesus vir ons gedemonstreer het en wat daar is tussen die Vader en die Seun. Dit is 'n liefde wat gekenmerk word deur onderdanigheid en gehoorsaamheid. Nou voetnota, wat mense miskien op 'n ander geleentheid so bietjie meer kan kan bepraat, is Jesus se onderdanigheid aan die Vader is 'n funksionele onderdanigheid in funksie Dis nie 'n wesenlike onderdanigheid nie. Jesus is is op geen manier minder as die Vader in wese nie. In wese is hulle presies dieselfde, maar die Seun is in funksie onderdanig aan die Vader. Soos ek sê, ons kan later 'n lekker hele gesprek daaroor aanwy. So, wat is die uiteinde van hierdie daadwerklike liefde wat grootliks teenoor sentimentele liefde staan? Johannes 15:15 15, sê Jesus: Ek noem julle nie meer ondergeskiktes nie want 'n ondergeskikte weet nie wat sy baas doen nie. Nee, ek noem julle vriende omdat ek alles wat ek van my Vader gehoor het aan julle bekend gemaak het. So wat is die beginsel in die verhouding tussen die Vader en die Seun? Omdat daar perfekte liefde tussen die Vader en die Seun is. En as gevolg van die Seun se perfekte gehoorsaamheid aan die Vader, is daar ook perfekte kennis van die Vader by die Seun. Jesus sê dit vir ons in Johannes 5 vers 19. Dit verseker ek julle, die Seun kan niks uit se eie doen nie. Hy doen maar net wat hy die Vader sien doen. En wat die Vader ook al doen, doen die Seun ook net so. Die Seun doen alles wat die Vader doen, want die Vader wys vir die Seun alles wat hy doen, sê vers 20. Die Seun het perfekte gehoorsaamheid aan die Vader, want hy het perfekte kennis van wat die Vader doen en hy doen dit ook. Sou terug by die verhouding tussen ons en Jesus in Johannes 15. Dieselfde beginsel as wat ons nou net oor gepraat het, tussen die Vader en die Seun, geld tussen die Seun en die verlosters. Hoe nader ons groei aan die bloudruk van die verhouding tussen die Vader en die Seun, absolute onderdanigheid en gehoorsaamheid. Liefde wat nou-nou daardeur gekenmerk word. Hoe meer ons sal groei in ons hoe hoe meer sal ons groei dan in ons kennis van God. Hoe meer sal ons sy selfopenbaring verstaan. 'n Sentimentele liefde vir God is een wat sê ons kan nie vir God ken nie. Dis wonderlik om te dink dat daar 'n godheid is en kom ons verwonder ons oor alles wat ons meen hier rondom ons is, wat deur hom gemaak is of daar gestel is. Of, maar ons ons, ons kan nie, ons, ons het ons het 'n ons het 'n 'n liefde vir hierdie hierdie godheid wat hier rondom ons is, maar ons weet ons sal dit nooit ken nie. Ons tas maar in die donker rond. Ons wonder saam. Ons is soos blinde mense wat aan 'n olifant voel. En die olifant is nou op u end God. En omdat ons verskillende dele van hierdie olifant beet, het verskill ons almal 'n so se prentjie van die olifant en moet ons mekaar almal in in, in ag neem oor hierdie hierdie verskillende hoeke waaruit ons God benader. Nie een van ons kan kan daarop aanspraak maak dat ons die laaste sê oor God het of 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 'n handvatsel op God het of um, en en tot 'n mate is dit waar, né, nee, maar die gevolgtrekking, maar dan kan ons eintlik niks van God weet nie. Ons moet maar ons moet dienaar na mekaar te luister. Moet ons moet ons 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 weg oopvind in hierdie lewe asof God op geen manier vir ons homself kan openbaar nie. Ons taal is net te beperk. Dis al die tipe argumente wat mense hoor van die progressiewe kant af wat vir God gede-konstruer het een van sy eenskappe, verhef dit bo die res en op die ou en sit ons met 'n afgod. Jesus sê wanneer ons hom daadwerklik liefhet met 'n liefde gekenmerk deur gehoorsaamheid aan sy woord sal dit nooit 'n onkenbare God tot gevolg hê nie. He. Ons sal God leer ken as die onverstaanbare God, maar dit sal nooit 'n onkenbare God tot gevolg hê nie. In die standlied weer eens hierdie mooi beginsel saamgevat: If you want to know why, submit and apply. As jy God se as jy as jy vir God wil leer ken en as jy wil deel in sy ewige liefde begin sy woord gehoorsaam en sy opdragte toepas. Anselmus het dit ook gesê, faith seeking understanding. Ons verhouding met God begin by geloof, nie by hom te probeer verstaan nie, want net deur geloof, 'n geloof wat gekenmerk word deur hierdie liefde, gehoorsaamheid en onderdanigheid aan sy woord, slegs wanneer ons daar begin, sal ons kan begin om hom te verstaan soos wat hy homself aan ons openbaar het. En as jy dit doen, as jy dit al reeds doen. Span jouself in en steen op die gees se krag om dit nog beter te doen en in groter toewyding te doen. Kom ons bid saam. Here, dis vir my persoonlike wonderlike reis. Soos wat ons verlede week gesê het, om met groot nederigheid en met angs inbewing so 'n bietjie in u karakter en in u wese in te klim. Here, ons het ook vir mekaar gesê, ons het maar nog net selfs met alles wat u vir ons in u woord gegee het 'n gekrapte oppervlakte so bietjie die oppervlakte gekrap maar dit is tog 'n ware beeld van wie u is glad nie naby die volle omvang van wie u is nie maar selfs dit wat u vir ons toelaat om van u te leer ken van u te weet laat ons verstom staan Here dankie dat ons vandag kan hoor oor u liefde ons verstaan die ewigheid nie Here ons koppe kan dit nie klein kry nie jy is seker om maar dat nie 'n klein konsep is nie, maar ons verstaan hoe hoe die liefde wat daar in hierdie werklikheid van ons het stam vanaf die ewige liefde wat daar in die ewige verlede alreeds intertrinitaris was tussen in die Vader, die Seun en die Heilige Gees. Here mag ons nooit so verward wees om liefde self te probeer definieer buite die liefde wat daar in die drie-eenheid is nie. Mag ons liefde geskoei wees op die liefde wat die Vader vir die seun het en die seun vir die Vader het soos wat U dit vir ons gewys het en soos wat dit opgeteken is in U woord. Dankie Here dat ons dit in U naam mag bid. Amen. 'n Goeie week vir julle verder.